Laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here my rots en my verlosser. Heilige Gees, Ruach HaKodes, wees u nou die spreker. Prins en prinses van Yahweh Elohim, ek bring vir u 'n teaching. Hoe hanteer ons elke gedagte wat ons ontvang? Mag hierdie teaching sielsverrykend, insiggewend, verryklik en toeganklik vir u wees. Ek hou vir u voor uit die kosbare woord van God, die Bybel, die Ruach asem. Filippense 4 vers 8. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Die vers moedig aan om gedagtes te vul met dinge wat waar, rein en lofwaardig is, wat gelowiges se fokus op God gerigte sake plaas. Baie oggendboodskappe hoor ons begin met 'n gedagte vir die dag. Weet u, daar gaan gemiddeld 6000 gedagtes deur 'n mens se brein elke dag. Hoe hanteer ons hierdie gedagtes geestelik tot God se wil? Romeine 12 vers 2 lees ons in die Bybel: en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Prins en prinses, ek hou van hierdie vers, die herinnering dat my hele lewe verander word wanneer ek daaraan werk, om my denke te vernuwe. God se manier van werk is anders as die patroon van die wêreld. Elke mens het 'n geestelike stronghold, 'n skuilplek, wat beman word deur 'n strong man, 'n sterk man. Dit is die vyand wat elke gedagte wat jy ontvang wil vasvang in hierdie skuilplek, hierdie stronghold, en met leuns besmet en veroorsaak dat jy onbewuslik hierdie gedagte mediteer en koester tot so 'n mate dat jy uiteindelik die leuns glo as die waarheid. Verder lees ons in Hebreërs 4 vers 12, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van siel en gees, en van gewrigte en murg, is 'n beoordelaar van die oorlegginge van die gedagtes en die hart. Wat is my siel? Dit is 'n moeilike vraag. Ons kan daarmee die volgende sê: in die nouste samewerking met ons liggaam, spesifiek die werking van die brein, senuwees, sintuie, kliere, beleef ons selfs bewussyn, 'n ego, 'n ek. Ons neem waar, ons redeneer, ons onthou, ons ontwikkel gevoelens, ons neem besluite, praat en doen. Ons is 'n unieke individu met 'n eie persoonlikheid. Al hierdie dinge noem ons die
siel. Die Bybel sê egter, hierdie siel moet onder beheer kom van sy gees. Dit is Bybelse sielkunde. Halleluja! Wat is die mens sonder hart, siel en gees? 'n klinkende simbaal en 'n lydende metaal. Romeine 8 vers 6, die verstand wat deur die vlees regeer word, is die dood. Maar die verstand wat deur die gees regeer word, is lewe en vrede. Man en vrou van God, wanneer ek hierdie vers lees, verbeel ek my wie op die troon van my verstand is. Die koning wat regeer, is dit my brose self, of is dit die almagtige God, Hashem? Want die verstand wat deur die gees regeer word, is lewe en vrede. Psalm 139 vers 23 sê, deursoek my o God, en ken my hart, toets my en ken my angstige gedagtes. Hierdie vers is 'n pragtige persoonlike gebed tot God, om my en jou hart en verstand te deursoek, vir gedagtes, wat hom nie vertrou en eer nie. Die verstand, wat deur die gees regeer word, is lewe en vrede. Moenie oordeel nie, en julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Vergeef, en julle sal vergewe word. Lukas 6 vers 36. Dit is 'n uitdaging, maar dit is so belangrik. Moenie oordeel nie, moenie veroordeel nie, vergeef. Ons houdings teenoor die mense wat ons seermaak, kan 'n giftige gif vir ons siele wees. Om God ons seer te gee en dit te laat gaan, is een van die moeilikste en bevrydendste dinge wat ons kan leer om te doen. Verander bekommernisse in gebede. Was jou hart van boosheid, o Jerusalem, dat jy gered kan word? Hoe lank sal jou onheil gedagtes in jou binneste vertoef? So sê Jeremia 4 vers 14. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Onderwerp jou aan hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. So sê Salomo, die wyse Salomo, in Spreuke 3 vers 5 tot 6. Hierdie vers herinner my om uit die bestuursitplek van my lewe te klim en God te vertrou. Filippense 4 vers 6 lees ons in die Bybel in die woord die roog asem. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeerte deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir jou. Ek is mal oor die beeldspraak van hierdie vers. Ek verbeel my hoe ek al my bekommernisse op God werp, soos om 'n bal te skop of 'n visnet te gooi, met al my mag te gooi, want hy sorg vir my. Jesaja 26 vers 3. U sal diegene wie se gedagtes standvastig is, in volkome vrede bewaar, want hulle vertrou op U. Hierdie is nog 'n vers wat my herinner om God ten volle te vertrou, wetende dat ek in God se krag vrede kan hê, ongeag my omstandighede.
werp my bekommernisse op God. Hy weet alles en hy weet hoe al die stukke in mekaar pas. Eerder as om op myself te vertrou en of onafhanklik te leef, kan ek na God kyk, my aan hom onderwerp en sy pad volg. God is met jou en met my. 2 Korintiërs 10 vers 5 bring ek vir u. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevangen neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Prins en prinses, om elke gedagte gevangen te neem, beteken om op te let wat jy dink, te toets of dit waar is, en om te verander om by te pas by wat goed is. Gebaseer op 2 Korintiërs 10 vers 5 help hierdie daaglikse praktyk vir my en jou om slegte of vreesaanjaende idees te stop voordat hulle jou bui of optrede beheer. Let op jou gedagte, vertraag en let op wat deur jou kop gaan. Wanneer jy ontsteld of bekommerd voel, skryf op papier alle negatiewe gedagtes neer, sodat jy dit duidelik kan bekyk. Soek die leuns, soos byvoorbeeld, ag, ek is tog nie genoeg nie. Alles sal verkeerd loop. Ja, kyk daar, hy aard net na sy pa, of sy aard net na ma. Ag, hy's 'n lost case. Vra moeilike vrae om te sien of die gedagtes waar, vriendelik en suiwer is. Of net is om te praat. Vergelyk die gedagtes met wat die Bybel geskryf is. Of dit absoluut die waarheid is. Nie hierdie gedagtes, negatiewe, afbrekende gedagtes, wat die strong man in die stronghold, in die skuilplek vir jou gee en vir jou bring en jou wys maak en jou daaroor laat mediteer en jy glo dis die waarheid. Elke keer as dit vir jou gesê word, dan sal hy vir jou sê, hoor jy, dis wat jy is. Nee, vergelyk dit met die woord. Elke jota in titel in die woord in die roogasem in die Bybel, want daar openbaar God vir jou die heilige waarheid. Jy is geskape volgens sy beeld. Jy is uniek. Ons het in die begin gesê, jy is 'n ek. Jy is 'n kind, jy is 'n gesand, jy is suiwer en soewerein in jou lewe, in jou geestelikheid, in jou gebed, in jou kommunikasie met Hashem. Prins en prinses van Yahweh Elohim, man en vrou van God Hashem. Laastens, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat prysenswaardig is, as daar enigstens iets deugdsaam of lofwaardig is, dink daaraan. Filippense 4 vers 8. Hierdie is 'n pragtige lys om ons denke te lei. Waaraan dink julle in stil oomblikke? Bekommernis en vrees? Of dinge wat waar, edel, reg, rein en lieflik is? Dit is die dinge waaroor ons moet pyns en waar ons oor mediteer. Nie die negatiewe snert, leuns van die leenaar en sy gesande Satan nie.
Die lewe is nie altyd maklik nie. Maar 'n positiewe gemoed help jou om sterk te bly. Wanneer jy in jouself glo, is jy meer gewillig om te probeer te leer en te groei. Elke klein positiewe gedagte kan lei tot 'n beter keuse. En elke beter keuse kan jou lewe verbeter. Jou verstand skep jou realiteit. Die manier waarop jy dink, het 'n groot effek op jou lewe. Goeie gedagtes gee jou hoop, moed en selfvertroue. Negatiewe gedagtes vul jou gedagtes met vrees en keer dat jy vorentoe beweeg. Negatiewe gedagtes glo en maak jou glo dat jy nutteloos is. Absoluut niks beteken vir die wêreld nie. Nee, eina valse leuns. Geloofshelde, ten slotte alles in ag genome, is daar net 2 dinge wat jy moet doen. Nommer 1, breek die stronghold van die vyand in jou gedagtes. Breek dit uit, weerstaan negatiewe gedagtes. Bind die strong man, die sterk man Satan, en werp hom uit jou gedagtes uit. Vul jou gedagte met die waarheid, want die woord van God is die waarheid, is die ruach asem, dis die asem van die groot ek is, Hashem. Spreek wat die woord oor jou sê. Kry skrif en laat toe dat jy die woord in jou eie lewe toelaat. Dat jy dit glo, die woord van God en die Heilige Gees sal jou help om dit te doen. En ewe skielik is jy vry. Vry en ontsla van hierdie strong man in die stronghold. Die sterk man in die skuilplek. Ewe skielik word daai skuilplek 'n skuilplek van waarheid, 'n skuilplek van die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, die skuilplek van Joshua Messia, die skuilplek van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En die vyand het gevlug uit jou verstand, uit jou hart en siel en gees en uit jou liggaam uit. En jy is weer eens 'n kind, 'n skepsel van God, geskape na sy ewebeeld. Fokus, mediteer hierdie tyd op jou gedagtes, vir nou en vir altyd. Hou dit suiwer. Die suiwerheid kom uit die woord. Waak teen wie jy praat en met wie jy meng. Shema Gadol Elohai, how great is our Lord. Ontvang die seënwese, seënbede. In Hebreëus, Yavarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'e Adonai panavelecha v'yichuneka, Yesa Adonai panavelecha v'yasom lecha. Shalom, shalom. Mag die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus, met u elkeen wees, man en vrou van God, van nou af tot in ewigheid. Amen. Breaker of chains, you stand in the fire, voice like thunder, eyes of holy fire. Every lie bows when you speak your truth. Darkness trembles at the sound of you. Walls that stood for generations fall when the name of Jesus is called. What the enemy built in fear and shame, you tear it down by grace and flame, by the blood
by the cross, by resurrection power. Every stronghold loses its hold in this hour. You are the breaker of strongholds, mighty in battle, Lord of hosts. At your word, every chain is broken. Heaven responds when faith is spoken. Breaker of strongholds, we stand in your authority. Jesus, the reigns of victories won by divine intervention. Freedom has come. Weapons formed will not prevail. Your word stands, it will never fail. You go before us, you fight for us. The Lion of Judah has overcome. Fear must flee, shame must bow. Every knee bends to you now. What was bound is loosed again by the power of the great I am. Not by might, not by power, but your spirit alive. We overcome by the Lamb who died. You are the breaker of strongholds, mighty in battle, Lord of hosts. At your word, every chain is broken. Heaven responds when faith is spoken. Breaker of strongholds, we stand in your authority. Jesus reigns, the victories won by divine intervention. Freedom has come. We take authority in the name of Jesus. Every power of darkness is defeated, is defeated. Strongholds fall, chains are shattered, captives free by the blood of the Lamb. Jesus reigns, Jesus reigns. Strongholds break in Jesus' name. You are the breaker of strongholds, King of glory, Lord of hosts. Won't you free